Hi, baie dankie dat jy vandag saam inskakel vir 'n bespreking van ons weeklikse les op SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en ons eerste week se les vir hierdie kwartaal van ons eerste kwartaal is nogal so 'n bietjie tegnies. Want ons kyk na hoe om die Psalms te lees. Ons geheue teksvers vir les 1 vind ons in Lukas 24 vers 44 en 45. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees het soos volg. Daarna sê hy vir hulle, dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het, toe ek nog by julle was, namelijk, dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Lukas 24 vers 44 en 45, ek lees weer. Daarna sê hy vir hulle, dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het, toe ek nog by julle was. Namelijk dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Lukas 24 vers 44 en 45. Kom ons open met gebed. Wat 'n voorreg om weer in u naam hierdie lesse te kan bespreek. Dankie Vader, vir u gees wat ons leer en ons lei, en ook vandag sal les. In Jesus' naam, Amen. Dinsdag, 2 Januari, 'n lied vir elke seisoen. Nou voor ons begin met vandag sal les, wil ek net graag weer baie dankie sê vir elkeen wat ons ondersteun. Het sy die like knoppie te druk of die share knoppie of financieel, hou ook asseblief aan om vir ons te bid, dat ons hierdie bediening kan uitbrei na meer as net die lesstudies. As jy dit nog nie gedoen het nie, op YouTube, druk asseblief die subscribe knopje, op Facebook, like ons page. Al ons besonderhede is in die beskrywing van die video hieronder. Die les vra ons moet kyk na Psalm 3, Psalm 33 vers 1 tot 4, Psalm 109 vers 6 tot 15. Ons gaan nie alles lees nie, maar kom ons kyk na Psalm 3, 'n Psalm van Dawid, toe hy gevlug het vir sy seun Absalom. O Heere, hoe het my teestanders vermenigvuldig, baie staan teen my op, baie sê van my, daar is geen heil vir hom by God nie, Sela. Het jy al gewonder, wat is die doel van hierdie woord Sela? Wel, moet nie weggaan nie, aan die einde van die les gaan ons bietjie daarna kyk. Vers 4, maar u Heere, is 'n skild wat my beskut, my eer en die een wat my hoof ophef. Luid roep ek die Here aan, en hy verhoor my van sy heilige berg, Sela. Ek het gaan lê en aan die slaap mag raak. Ek het wakker geword, want die Here ondersteun my. Ek sal nie vrees vir 10 duisende van mense wat rondom my teen my gereed staan nie. Staan op, Here, verlos my, my God. Want u het al my vyande op die kakebeen geslaan, u het die tande van die goddelose stikkend gebreek. Die heil behoort aan die Here, laat u seën wees oor u volk, Sela. Kom ons kyk ook na Psalm 33 vers 1 tot 3. O regverdiges, jubel in die Here, 'n loflied betaam die opregtes. Loof die Here met die siter, psalm sing tot eer met die 10-snaar harp. Sing tot eer, 'n nuwe lied, speel goed met trompet geklank. Hier in Psalm 33 het ons nou gelees waar God geprys en verheerlik word vir sy majesteit en sy heerlikheid. Dan kry ons psalms wat psalms van danksegging is, ander weer treurliedere, ander psalms is wyse riglyne vir gelowiges. Daar is ook historiese psalms waar die hand van God oor sy volk in die verlede verhaal. En dan is daar profetiese psalms, waar die heerlikheid en koningskap van die komende Messias verhaal word. Soos die opskrif van vandag se les sê, is daar 'n psalm vir elke seisoen in 'n mens se lewe. Kyk na Psalm 3, waar Dawid na God geroep het toe hy in nood was. Die psalms het ook 'n pragtige poëtiese aard, waar die leser se aandag boei. Baie literêre tegnieke is gebruik en dit maak die psalms geervol en emosievol. Die les noem enkele voorbeelde van hierdie literêre
tegnieke, soos parallelisme. Ons vind dit in Psalm 103 vers 1, het lees: Loof die Heere o my siel, en alles wat binnen in my is, sy heilige naam. So, hier sien ons waar twee beskrywings gebruik word vir dieselfde ding. O my siel en alles wat binnen in my is, wat albei natuurlik verwys na die hele wese. En ook beeldspraak, ons vind voorbeeld in Psalm 17 vers 8, waar ons lees, Bewaar my soos die oogappel, verberg my in die skadu van die vleuels. En hier is die beeldspraak die skadu van die vleuels, en hierdie vleuels is natuurlijk Godse beskerming. Daar is ook merisme, wat in die psalms gebruik word, en bestaan uit twee contrasterende komponente, wat niet te mille enkele begrip vorm, soos wat ons nou sien hier so in Psalm 88 vers 1, Here, God wat my verlos, bedags roep ek om hulp, s'nachts bly my hulp geroep voor u. So hier word gepraat van bedags en s'nachts, met ander woorde, voortdurend. Baie interessant ook is die woordspeling, wat vooral gebruik is hier in Psalm 96 vers 4 en 5, en om dit raak te sien, moet ons gaan kyk na die Hebreeuse taal, om het te kan raak sien. In hierdie woordspeling word twee woorde gebruik wat dieselfde klink. Die een is Elohim, wat afgode beteken, en die ander woord is Elohim, wat na die ware God verwys, om sodoende die verskil tussen God en afgode uit te wys of te onderskei. Nou vir die woord Selah. Selah is soos 'n kort pauze, of soos wat hulle in Engels sê, 'n pause. Nou dit het een van twee dinge beteken, of die voorafgaande gedeeltes wat nou gelees is, moet weer gelees word met diepe bepeinsing, of die musikale begeleiding moet daar verander. Baie leersaam, kom ons sluit af met gebed. Baie dankie Vader, vir wat ons vandag in hierdie les kon leer. Mag het ons help om beter te kan sien, Here, dat U wonderbaar en lieflik is. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat U saam met ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.